Kom spandeer 'n Sondagoggend saam my as 'n predikant by my gemeente. Vanoggend staan ek so bietjie later as gewoonlik op, maar gelukkig het ons liewe vriende vir ons hierdie wonderlike regmakertjie gekoop. So kom ons hoop dit help. Na my koppie koffie is ek op pad na ons kerk toe. Hierdie is die pragtige gemeente waar ek 'n leraar is, die Hervormde Gemeente Pretoria Oos. Nou ek is gou eers op pad na ons jeughuis toe om al die kategete se nuwe klaslyste vir hulle reg te sit en hier sit ek nou in ons graad 10 kategese klas. En dan begin kerk amper. Hoor net hoe mooi lui ons klokke en kyk net hoe mooi lyk ons kerk binne. In vanoggend se kinderdiens gee ons Bybels vir ons graad 1'tjies van die gemeente. En hierdie vriendelike gesig wat julle sien, is Justine. Sy is verantwoordelik vir ons kerk se aanlyn uitsendings en soos julle kan sien, is sy besig met baie ingewikkelde goed. En vandag sit ek hier by haar, want my kollega Dominee Hannes van der Merwe preek vanoggend. En ag, dit is so lekker in 'n kinderdiens om al die kindertjies voor in die kerk te sien en om te hoor hoe hulle saam antwoord. Dit is altyd so kosbaar. Ek het na afloop van ons erediens die kategese opening behartig en al ons wonderlike kategete voorgestel en ek moet julle net wys hoe oulik ons jaartema koppies is en dit is my Sondag.